Môre, ek staan vanoggend hier in Swellendam en het hierdie gedagte wat ek met julle wil deel vanoggend. So maandagoggend staan ek op en ek gaan koop vandag vir my 'n paar tekkies, want hierdie week wil ek nou in die oggende opstaan en ek wil 'n bietjie gaan stap. En dis Vrydagoggend en hier lê my tekkies nog steeds hier agter in die bakkie. Vanoggend het ek hierdie gedagte rondom Samson wat kompromieë aangegaan het en dit veroorsaak het en gelei het dat hy sy krag verloor het. So te veel gesprekke toegelaat, gesprekke wat te lank aangegaan het, verhoudinge wat dalk te lank aangegaan het in sy lewe, gewoontes wat te lank aangegaan het en minder verkeerd begin voel het, as ek dit so kan stel. Jy is dalk in 'n verhouding wat, en ek praat nie net van 'n liefdesverhouding nie, ek praat van 'n besigheidsverhouding, 'n finansiële verhouding wat dalk te lank aangegaan het en gesprekke te lank aangegaan het en dit verkeerd begin gaan het en jy nie meer op God vertrou nie. So het hy homself verval in hierdie gewoontes in en dit minder verkeerd begin voel. Delilah het hom nie op een slag oorwin nie. Sy het hom stadig maar seker ingetrek, stadig maar seker nader getrek en hy het nie agtergekom mee wat is besig om te gebeur. En miskien staan jy dalk in so 'n verhouding vandag in jou lewe en jy het gaan kompromieë aan wat besig is om jou krag weg te vat, bietjie vir bietjie jou hare al hoe korter te maak. Miskien gaan jy kompromieë aan wat jou sig weggevat het. Dalk is jy besig om blind te raak op 'n manier dat jy nie meer sien wat reg en verkeerd is nie. So ek wil jou vanoggend nie net aanspreek nie, maar bemoedig, want ek het self deur hierdie dinge gegaan. Ek wil jou bemoedig vanoggend om te sê, daar het 'n oomblik in Samson se lewe gekom waar sy hare teruggegroei het. Daar het 'n oomblik in Samson se lewe gekom, nie die fisies nie, maar sy sig het teruggekom. En ek wil jou bemoedig vanoggend, as jy gaan doen wat reg is en hierdie verhoudings gaan stop, gaan jou hare begin teruggroei, want dit is wat met hom gebeur het. Sy hare het begin teruggroei, sy krag het teruggekom. En so kan die Here jou gebruik vanoggend as jy gaan doen wat reg is. Jou geestelike lewe gaan gefokus hou op die koning van alle konings. Jou visie sal terugkom, jou passie sal terugkom en jy sal doen wat reg is in die oë van die Here. Ons sit in gemeentes dalk waar ons voel ons moet hierdie groei in ons gemeente beginne reg kry en ons gaan kompromieë aan en ons is besig om ons sig te verloor. So ek wil jou bemoedig vanoggend in jou verhouding, in jou finansiële verhouding, in jou lewe, in jou liefdesverhouding, in jou verhouding met jou kinders, in jou verhouding met jou huweliksmaat, in jou verhouding met jou gemeente, in jou verhouding in jou kerk, in jou verhouding met jou predikant. Kom ons doen wat reg is in die oë van die Here sodat ons ons krag kan behou en ons visie kan behou om gefokus te wees en te kan hoor wanneer die Heilige Gees met ons praat en ons wys dat ons sal sien. Staan sterk, geniet julle naweek en ons praat weer volgende week.